Wanneer laas het jy na 'n ou familiefoto gekyk? Een van daai waar almal so mooi sit of staan en waar almal hulle mooi mooi is aangetrek het met gesigte wat wys dat daai pose waarskynlik 'n bietjie langer gevat het om te kry as wat die foto vir jou sal sê. Want tog as jy na daardie foto kyk, sien jy meer as net die gesigte. Jy sien die stories, die bande en 'n deel van jou eie identiteit. Familiefoto's herinner ons dat ons is deel van ietsie groters, 'n groter eenheid. En met Kersfees om die draai gaan daar waarskynlik weer baie foto's geneem word juis om hierdie eenheid vas te vang. En dis vir my altyd so mooi om dit te doen rondom Kersfees, want Kersfees gaan juis oor die eenheid wat Christus met sy geboorte na ons wêreld gebring het. 'n Eenheid met die Vader deur die bloed van Christus. Tog is Kerstyd vir baie van ons iets waarna mense opsien, juis omdat hulle nie daardie eenheid ervaar waaroor die seisoen gaan nie. Familie en vriende wat dalk 'n bietjie ver sit en die wat wel naby is, is dalk 'n ander dam se eende. In Kerstyd smag ons siele na die gevoel om te behoort aan iets groter. Nou ek het so 'n bietjie gaan loer in die HAT na familiefoto en luister mooi na hierdie twee definisies. Dit sê 'n familie is al die mense of familielede wat deur bloed aan jou verwant is, ook mense wat reeds dood is. En 'n foto is 'n negatiewe afbeelding wat met behulp van 'n kamera op 'n fotografiese plaat aangebring word en ontstaan deur ligstrale wat van die voorwerp af deur die lens van die kamera val en chemies inwerk op die ligvoelige emulsielaag waarmee die plaatfilm bedek is. Nou dit is 'n mondvol, maar as bloed volgens die HAT die bepalende faktor is om te bepaal wie is wel familie, kan ons as gelowiges mos nie anders as om ook te dink aan hoe elkeen van ons almal deur die bloed van Christus ook direk aan mekaar verwant is. God se ligstrale deur die lens van Jesus maak dat ons deel van sy familiefoto kan wees. En die wete dat ons deel is van God se familiefoto veroorsaak ook 'n chemiese reaksie op ons negatiewe afbeelding oor onsself en ook hoe ons die wêreld aanskou. Om te besef dat jy pas ergens op hierdie enorme familiefoto saam met Paulus en Johannes, Jesus se ma, koning Dawid, die wyse Salomo, Simson, Abraham, Isak, Jakob en selfs daai ou wat langs Jesus aan die kruis gehang het, is veronderstel om ons 'n ongelooflike sin van identiteit en verbondenheid te gee. Die belangrikste deel van ons identiteit is dat ons behoort aan die mees gesogte en belangrikste familie in die heelal. Ek so 'n paar weke terug al reeds daaroor gepraat en wat dit beteken, maar vandag lê die klem op eengesindheid. In Filippense 2 roep Paulus die gelowiges om eengesind te wees. Hy skryf: "Maak dan nou my blydskap volkome deur eengesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe." En hy verduidelik dan hoe ons dit kan doen deur nederig te wees en ander hoër as onsself te ag en nie net ons eie belange raak te sien nie, maar ook die van ander. En is dit nie presies wat Jesus Christus gedoen het toe hy aarde toe gekom het? Hy het sy goddelike status neergelê en 'n mens geword, 'n baba in 'n krib om ons te kom dien en te red. Deur deel van die familie te wees, vra dan van ons om vir mekaar ook om te gee en na ander toe uit te reik. Deur te gee en mekaar te ondersteun, leef ons eengesindheid uit. Nie net as lidmate van 'n gemeente nie, maar as kinders van God wat sy liefde aan ons bewys het. En deur liefde aan mekaar te bewys, wys ons ons is sy kinders. In God se familie bring elke liewe een van ons iets spesiaals na die tafel toe. Ons gawes, talente, ons persoonlikhede, al is dit verskillend, dit is alles nodig om die liggaam van Christus sterk en funksionerend te hou. Dis hoe God se familie funksioneer. Elkeen gee sy of haar deel met 'n gesamentlike doel voor die oë. So, hoe leef ek en jy hierdie eengesindheid uit? Wel, eerstens begin by jou eie gesin. Wees hierdie Kerstyd die een wat vrede bring, wat konflik afneem, wat liefde bevorder. Raak betrokke by barmhartigheid. Doen iets vir iemand anders wat dit nooit vir jou sal kan terugdoen nie. Raak betrokke by ietsie groters. Gee van jou tyd of jou middele en wys ander dat hulle ook deel van God se familie is. En laat jou lewe 'n voorbeeld wees van nederigheid en diensbaarheid soos Christus se. Kerstyd herinner ons dat ons is deel van 'n baie groter familie en ons word ook uitgenooi om ander deel van die familie te maak. So,
kom ons wees in hierdie tyd wat oploop na Kersfees, een gesin. Nie net in ons eie gesinne en gemeentes nie, maar ook in ons gemeenskappe. Jesus het een gesindheid tussen ons en God realiteit gemaak. Mag ons nou dieselfde doen in die wêreld rondom ons. Kom ons bid saam. Ons groot en almagtige Heer en Hemelvader, dankie dat ons ingesluit is in u familiefoot. Dankie dat ons deur die bloed van Christus ook verwant is aan mekaar, Here, en ook verwant is aan u almagtige familie. Vader, gee dat ons kindskap so sal uitleef, Here, dat ons hierdie geskenk so sal uitleef, dat ons lig sal straal daar buite, Vader, en laat ons ook so die wêreld sal herinner, dat hierdie is 'n geskenk wat u vrylik aan elkeen van ons beskikbaar gestel het. Help ons, Here, dat ons ons kindskap so sal uitleef, dat ander in ons voetspore sal volg, soos wat ons in u eie voetspore gevolg het. Loof en prys u naam, Here. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. As jy sommer reeds klaar 'n praktiese manier soek, hoe jy so betrokke kan raak by 'n barmhartigheidsprojek, ons doen hierdie jaar weer daai projek wat ons laas jaar gedoen het, waar ons fondse insamel om vir ons DPS huise, diakonale pleegsorghuise, om vir hulle kersgeskenkies te koop. Dat hierdie seisoen vir hulle ook so spesiaal is, soos wat dit vir elkeen van ons is, en dat hulle ook so kan voel dat hulle is deel van 'n breër en 'n groter familie, wat na hulle toe uitreik, wat vir hulle lief is en wat ook vir hulle omgee. So, as jy dalk so betrokke wil raak, hierso is 'n skakel onder aan hierdie video. Al die fondse wat ons van nou tot en met Kerstyd deur ons sosiale media platform gaan spesiaal om geskenke vir hulle ook te koop. Laat ons hierdie Kerstyd ook vir hulle ongelooflik spesiaal kan maak en hulle ook kan herinner dat hulle deel het aan hierdie groter familie wat vir hulle lief is. So, baie dankie by voorbaat vir die wat al reeds ons so geondersteun het, en as jy voel hierdie plaas op jaar, klik net op die link, al die details is daar. Mag ek en jy een gesind wees in ons doene en late, en ook so 'n voorbeeld sal wees van ons Vader. Tot 'n volgende keer.